Welkom terug hier bij die groot ontbijt. Arrie, Stijn vraagt van mij hierso op WhatsApp. Hij zei, weet je voor die films, wat gaan jullie met die geld doen wat jullie ingesameld met voor die zwemmers? Gaan jullie die zwemmers geven? En hij vraagt wat van Bianca buitendag? We hebben dinsdag gesels met Bianca, so wat precies gebeur is, als ons 1.3 ingesamel het, dan kan hulle precies krijgen wat die anders ons gekregen voor bij Rio. Maar als ons nou 1 miljoen rand, wat ons doelwit is, teen môre, dan sal ons het nou so opdeel, en so dit is vir Tatjana sy goud en silver, en de africhter, en Bianca die geld voor haar silver, en ook voor haar africhter. So dit is wel voor die geld gaan. So Bianca weet, sal jy weet hoe jy wat hulle krijg nie, lekker verrassing. Maar nou, iemand wat net een vriendelijke glimlach krijgt van mij af, Konrad Rudolf. Baie welkom. Dit is niet zo vriendelijk, dit is maar soos een middelmatige aangeplakte glimlach. Als ik weet mensen met tanden zien, dan is ik dan ze bang. Ja, dat maakt zin. Als je asemrijk is, nog erger. In elk geval, kom eens van zelfs films, jongen. Ja, Beyond the Gates of Splendor Toothpaste. Dat is hij. Zelfs met waar hij film. Yes. Oké, dus ik heb hem gezien op Truth TV, stroomdienst. Dit is een ongelooflijke documentair. Moet het ook? Ja, ja. Ik zal zeggen, dit is amper een dubbelloop halgeweer vermaak affaire. Je die documentair, Beyond the Gates of Splendor, en dan zo ook die drama, End of the Spear, wat al dramatische oorvertelling van die gebeuren is. Okay. Basis wat gebeurde is, dat was 5 zendelingen wat, als ik nou, joh, ik kan niet helemaal die tijd, want dat was 1956, 1957 daarom, het hulle Ecuador toe gegaan naar die Huaroni-stam in Ecuador om die evangelie met hulle te gaan deel. En lang story kort, weet, hulle het contact gemaakt met die ouwens, als het fijn gelijk, en toe het hierdie stam die 5 mans vermoor. Oh. En die vrouwens, al die weerwees in die oorgebleid, hulle het, weet, dus uit die zak hartseer gebeurtenis, en van hulle het teruggegaan, en weer contact gemaakt met die stam, en bij hulle geblei, met hulle gepraat. Ek wil nie te veel weggeen nie, maar dit is een ongelooflike story van versoening en vrede maak. En weet, baie van die stamlede het ook toe bekeer. En, ja, en dan nou die film wat by die dramatische oorvertelling oor dit is. Dit is een ongelooflike inspirerende verhaal. Baie grijpend. Ek sal regtig aanbeveel dat mense dit kyk. Dis vooral ook, ek dink is 'n interessante ding om te sien hoe daar sekere goed is wat ongeag van die kultuur en die jare en die tyd, daar sekere waardes wat mense dra en kan mense liefde vir meer mens en hoe dit mense aandryf om regtig goed te doen wat jy beteken en dink, ja, dit is nogals bietjie mal. Iets wat ek regtig sal aanbeveel, ek mense nogals te gaan kijken. Ons gaan hulle motiveer, Beyond the Gates of Splendor. Ja. So dit is nou een ding om na so eilande te gaan of Ecuador toe en die nuwe stam te wil oortuig van geloof, maar wat ook baie keer gebeur is, as jy ouers gaan vra, selfe spanning, en daai skoonpa kan jou ook laat verdwyn. Meet the parents, what a jump. Ah, meet the parents. Ben Stiller, Robert De Niro, Owen Wilson, dat het in die jaar 2000 uitgekom. En ek onthou, ek het dit destijds gekyk, weet, ek was toen nog het een jong laaitie, mis kyk die fliek, en jy sê, oh, kyk, cool, ja, weet, van die mense lach en so. Toe het ek het nou so 3 naweke teruggekyk, maar, ja. Net so weer kyk, jy wil mense motiveer om het weer te gaan kyk. As jy dit nog nie gekyk het, nie gaan kyk, dit is vir my amper soos die beste van die 90s films en die manier hoe dit geskryf was in die komedies. Hy pas so perfect en die film vloei baie goed. Langs die record is maar die Ben Stiller se karakter wat gaan om sy meisie se ouers te ontmoet, om hulle nou te vra of hy met haar kan trou. En dit is net een ongemakkelijke situasie na die volgende een. Oh. En hy wat natuurlijk dan, wat noem sit, is dit maar een sister, ek weet nie wat mense dit noem nie, wat is een nurse? Ja, sister. Ja, ja. So, geregistreerde verpleegster. Ja, so dit is nou een verpleegster wat so, uit die kulturele oogpunt uit, is dit nou nie miskien die mees weet, mannelike werk om te doen, he. En dan die skoonpa wat... O, hy is een verpleer. Ja, ja. O, is een verpleer. En die aanstaande skoonpa wat om dan nou die hele tyd ry daar, maar dan waarop het neerkom is, die aanstaande skoonpa was eigenlijk altijd in die CIA geweest. Oh. En dan sit hy om door al die goeders, en dan is nou al die weet, geheime wat gehou moet word, en ja, die film het so goed verouder. Hy weet, na 20 jaar, mens lag verskrikkelijk.
Dus ja, dus so, as die mense het nog nie gekyk het nie, ek seker enig iemand wat al deel die proses gegaan het van ouers vra en so, dis 'n lekker ervaring. Ek gaan lekker saam lag. En daar is eintlik ook uit 'n verhouding perspektief uit, is daar soveel rooi vlae as jy moenie doen wat hy doen nie. Ja, maar wat jy ook dink soos joh, hierdie dis nie goed nie. Dis is jy kan nie dink dat enigiemand in so 'n verhouding sal wil ingaan nie. Mm. Maar ek dink as mens nou weer terugkyk, jy weet jy het nog maar 'n storie nodig vir elke karakter en karakter. En daai blonde vrou speel die hele film deur wat die aanstaande is. Ek gaan dit kyk dan. Baie vinnig, minder as 'n minuut. Reminiscence. Okay. Reminiscence is 'n film wat nou tans in die bioskoop speel. Oh. Is 'n nuwe Hugh Jackman fliek. En hy is in het saam met Rebecca Ferguson, want ek denk meeste mense sal miskien ken van Mission Impossible. Dis 'n wetenskapfiksie film. Dit gaan basies oor 'n privaat speurder van die brein of van die kop, wat dan kliënte help om verlore herinneringe te gaan soek en dan so misdade op te los en so. En wat gebeur is, hy kry 'n kliënt wat inkom, en help haar bietjie, maar dan word hy lief vir haar en dan verdwyn sy. En dan die eenvoudige storie van haar net probeer opspoor word dan bietjie van 'n gevaarlike obsessie en dan hoe die hele ding nou ontvou. Baie baie mooi geskiet. Yes. Regtig baie mooie visuele beelde. En ek dink die een slegte ding is miskien dit laat mense baie dink aan ou of ander wetenskap fiksie films wat al gekom het. So, maar ja, dis 'n goeie, ja, goeie film om te gaan kyk in die bioskoop. Gaan ondersteun maar die bioskope. As jy lief is vir springmielies en 'n film. Ondersteun die bioskoop. Ja, ondersteun die bioskope. Nou, fantasties. Daai meisie in die film, is sy die hele film daarin? Sy is ook daar. Ek gaan dit dan kyk. Hoorie, baie dankie. Bly net daar sit. Ons gaan jou saamvat vir die res van hierdie program. Konrad Roelof met jou films.